Goeiemôre julle en dankie dat ek vanoggend sommer 'n paar gedagtes met julle kan deel en daardeur julle probeer bemoedig vir hierdie week. Nou een van die aangrypendste verhale in die Ou Testament is vir my die roeping van Samuel in 1 Samuel 3. Dit is vir my interessant omdat ons in die teks lees dat 'n woord van die Here was seldsaam in daardie dae. Geen visioene het voorgekom nie. Nou Eli, wat die priester in daardie dae was, sou ooit al begin swak word. Hy kon nie meer sien nie, lees ons verder in die teks. Ek wonder of dit metafories verwys na sy geestelike insig. Is dit hoekom daar dalk nie 'n woord van die Here was nie? Is dit hoekom die woord van die Here seldsaam was? Want die geestelike leier het sy geestelike insig verloor. In ieder geval, dan roep die Here nou vir Samuel waar hy in die tempel diens doen, maar Samuel ken nie die stem van die Here nie en hy dink dit is Eli wat hom roep. Dit gebeur 3 keer en dan sê Eli vir Samuel, as hy weer hoor dat sy naam geroep word, moet hy sê, spreek Here, want die diensknegt luister. En dan sê die Here dat hy iets in Israel gaan doen, wat elkeen wat het hoor, sy ore sal laat tyd. Nou, dis 'n interessante verloop van omstandighede. Blindheid word met 'n tekort aan die Here se openbaring gekoppel en dan asof die Here eintlik nooit ophou praat het nie, kom sy woord, sy roepstem, tot Samuel. Dit is natuurlijk ook interessant om te besef dat Samuel die Here al reeds gedien het, al het hy nog nooit sy stem gehoor nie. Dit is nogal 'n bemoedigende ding om te weet, vooral in tye wat ons dalk sukkel om die Here se stem te hoor. Nog iets wat interessant is, is dat die Here met Samuel gepraat het, al was hy nie die belangrikste persoon in die tempel nie. Ons sien dus dat dinge in God se koninkryk soms anders werk en dat die minder is ook vir hom belangrik is. 'N laaste punt wat interessant is, waarmee ek vandag gaan afsluit, is dat die Here met ons aanhou praat waar ons ook al gaan. Vir Samuel was dit toe hy al gaan lê, vir Amos was dit waar hy tussen die skape was, vir die disippels langs die viswaters, vir Paulus op sy besigheidsreise. Die Here kan enige plek met ons praat en ek wil jou uitdaag om waar jy jouself vandag bevind, of jy nou van die huis af werk en of jy fisies in die kantoor is, of jy nog op vakansie is langs die viswaters en of jy nog reis, dalk selfs wanneer jy al op pad bed toe is, om sensitief te wees vir die Here se stem wat nooit ophou om met ons te praat nie. Wat sê hy vandag vir jou?